Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd. Ons gaan die volgende 2 weke praat oor die hand van die Here. En waar die beginsel vandaan kom, en jy weet dit dalk, is die sewende hand van wanneer jy jou altaar bou. Die eerste 6 hande is die mensewerk. Dan die sewende hand is die bonatuurlike werk van God, wanneer God begin betrokke raak in jou werk. En dis wanneer die bonatuurlike plaasvind. Dis wanneer die wonderwerke plaasvind. Dis waar die gedeeltes plaasvind wat ek en jy nie oor beheer het nie, en God bring net hierdie wonderwerk. Dis wat ons anders maak as ongelowiges. Dis wat jou anders maak as die mense wat saam met jou werk. Hulle het nie hierdie sewende hand wat bonatuurlik jou werk meer suksesvol maak nie. Jou gesin, jou finansies, jou liggaam, jou huwelik, alles meer suksesvol maak weens die sewende hand, die kragtige hand van die Here. Hoor wat sê Jesaja 41:10. Moenie bang wees nie, want ek is by jou. Moenie vrees nie, want ek is jou God. Ek versterk jou, ook help ek en ondersteun ek jou met my seëvierende regterhand. Hy sê moenie bang wees nie. Ek is by jou. Ek sê God wat jou help. Hoe help ek jou? Hoe doen ek dit? Met my seëvierende regterhand. Ek ondersteun jou. Ek hou jou in die lug. Ek hou jou staande. Hoe? Met hierdie regterhand van my seëvierende, oorwinnende regterhand sal ek jou help. Moenie bang wees nie. Mens, hier is die beginsel. As ek en jy glo, bid, vertrou en die Here vra elke dag, Here, ek gaan vandag hard werk, my to-do list, al my oefeninge, my stilte tyd, alles, al die beginsels gaan ek vandag doen, maar Here, dan op die einde van die dag is daar 'n punt waar my krag klaar is. Daar's 'n punt waar ek nie meer kan nie. Daar's 'n punt waar ek het nou die koringkorrels gesaai in die grond in die land, ek kan nou nie meer nie. Dis nou hierdie punt waar u u hand uitsteek. En dis wat die Here sê. Jy hoef nie bang te wees nie, want ek gaan met my seëvierende regterhand jou ondersteun. Jou optel, jou sterk hou, jou beskerm. Mens, dis 'n belofte. Jesaja 41:10, vat hom, sê Here, vandag u hand gaan saam met my. U tel my op, u lig my op en dis 'n oorwinnende regterhand wat my optel en beskerm. Kom ek bid dit vir jou. Hemelse Vader, dankie dat u my help. U help my nou, u help my vandag. U help my in elke faset van my lewe en die manier hoe u my help is hierdie reddende regterhand, hierdie seëvierende, hierdie oorwinnende regterhand wat my beskerm, wat my dra, wat my optel. Dankie daarvoor, Here. Ek pak nie hierdie dag alleen aan nie. Ek vat nie my to-do list in my eie krag nie. Ek ry nie na vergaderings toe in my eie krag nie. Ek het nie gesprekke in my eie krag nie. Dis deur u oorwinnende, seëvierende regterhand. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.